Wanneer dit by gesondheid kom, is CSN aan die voorpunt van baanbrekerswerk. Vandag is Christo Strydom hier saam met Dr. Johan Ferreira, die eerste mediese dokter wat met 'n kommersiële produk diabetesremissie bewerkstellig het. Dis 'n ongelooflike stelling daai. Baie welkom by Hier sit die manne, Dr. Johan Ferreira en Christo Strydom weer eens. Vertel ons, waar het julle paaie gekruis? So ongeveer 49 jaar gelede. Sure. Was ek 'n vlieginstrukteur. En ek het vlieëniers opgelei. En hy was 'n student van my. Ek het van hom 'n vlieënier gemaak. Hy het hierdie dinge gesien en beleef. Hy het gesien wat ek met my vlieëniers doen. En so het hy dit ook 'n soort van oorgedra na sy eie moeder. Nou sy moeder is op 104 jaar en 4 maande oorlede. Nou dis 49 jaar terug wat ek en Dr. Ferreira wat ek hom blootgestel het aan hierdie eetplan met drastiese gewigverlies en gesondheid. En op 87 het sy moeder nog tennis gespeel. Sure. En op die ou einde is sy oorlede van ouderdom. Maar sy het geen kroniese siektes gehad nie. Hier sit Dr. Ferreira. Nie een keer kan ek vir jou sê, ek het hom deur die hele tydperk geken. En nie een keer het hy 'n ons of 'n kilogram gewig opgetel in sy lewe vandat ek hom geleer ken het. So hy het vir homself gedoen. Hierdie dokter wat hier sit, is 76 jaar oud. Hy is voluit praktiserend nog. En die groot ding tussen die vlieëniers vir die kykers wat daar is, sal weet hoe uniek is dit om op hierdie ouderdom 'n geldige privaat vlieënierslisensie nog te hê. Nog te hê op 76. Dr. Johan Ferreira, jy was deel van die, of jy was die eerste dokter wat 'n kommersiële produk wat diabetes en remissie ingekry het, bewerkstellig. Hoe het dit gebeur? Dit was net baie goed om te sien hoe goed die vlieëniers gedoen het op sy beetprogram, jy weet. En toe kom ons agter, maar hierdie program het 'n baie, baie unieke uitwerking op mense wat diabetes het. En die eerste geval wat ek nooit sal vergeet nie, wat ek mee te doen gekry het, is 'n kliënt van hom wat vir jou gewerk het, hè, op 'n stadium. Hy is baie, baie vetsigtig. Hy is op 'n stadium in die hospitaal toegelaat met met diabetes, op orale antibiotiese middels en op insulien. En hulle het met hom nêrens gekom nie. Ja. Hy het uit frustrasie het hy homself eintlik ontslaan in die hospitaal uit en uit moedeloosheid het hy toe hierdie program begin gebruik. En 44, 48 uur later toe bel Christo vir my, toe sê hy, maar die ou se bloedsuiker het tot normaal geval. Toe moes ek nou noodgedwonge hierdie medikasie stop en ons het hom dopgehou en dit was net nooit nodig om hom weer op medikasie te sit nie. En sy gewig het dramaties afgekom en hy het in diabetiese remissie ingegaan. Professor Molensi is die hoof van interne geneeskunde gewees. En hy het met hierdie plan gekom en hy het die nodige toestemmings wêreldwyd gekry om hierdie kliniese studie te doen, teenstrydig en heeltemal ons oppositie was hoe dokters en dieetkundiges geleer is om met diabetes en vetsig mense te werk. En ons het net mooi, hulle mense het sieker geword, ons mense het gesond geword. Ja, en daai produk wat hulle gebruik het in daai toetse, is dit die produk wat mense kan koop? Dit is hierdie produk wat gebruik is. Wat is die verwagting van iemand wat sê nou maar die produk gebruik? Wat is van julle ervaring? Wat kan hulle verwag in terme van gewigsverlies of genesing of so? Gewigverlies sal ek sê tot en met 10%. 5% gemaklik, 10% binne die eerste 10 dae. Ja. Op die eerste fase. Dr. Ferreira, jy kan hierdie beaam of nie, maar dis natuurlik beter om gesonder te eet, gesond te lewe as om insulien te spuit heeldag. Ja. Diabetes het die hoofoorsaak van sterftes in die wêreld geword. Sure. Meer as al die kanker saam. Ja. So obesiteit is 'n wêreldwye epidemie. Ja. En wat anders kan 'n ou nou die beste behandeling as om 'n produk soos CSN aan te bied. Baie dankie vir julle tyd. Ek waardeer dit. Christo en Dr. Johan Ferreira. Baie dankie. Baie dankie. Met CSN gaan dit oor meer as net gewigsverlies. Dit gaan oor gesondheid, energie en 'n nuwe begin. Vir meer inligting oor CSN en hulle kliniese resultate, besoek csnnutritional.com.